Hallo my liefies, dis ouma Rietjie. Sê ouma Rietjie tikkie tik. Ouma gaan vandag vir julle 'n storie vertel. Ek het weer hier 'n Engelse boekie, Little Kitten. Maar ouma gaan vir jou die storie in Afrikaans vertel. Dit gaan oor Clara kat en haar baba katjies. Clara kat het so pas 4 baba katjies gekry en sy is baie trots op haar 4 babas. Al die babas is pikswart, behalwe enetjie is spierwit. Clara het hom sommer dadelik Snowy genoem, omdat hy so wit soos sneeu is. Snowy was 'n avontuurlustige katjie wat lus was om die wêreld te verken. Hy het op die hoogste goed geklim. Hy het ook eendag op die rak geklim. Daar het hy 'n bottel gesien. Hy was natuurlik verskriklik nuuskierig om te sien wat in die bottel is. Clara het na Snowy gesoek. Sy het rondgeloop en geroep: "Meow, meow, Snowy, meow, meow, Snowy." Maar hulle kon vir Snowy nêrens kry nie. Sy het selfs in die slaapkamer gaan soek om te kyk of Snowy nie op die bed of onder die bed speel nie. Maar Snowy was nêrens. Sy boeties en sissies het ook rondgekyk en na hom gesoek. En toe skielik het een van die ander baba katjies 'n wit stertjie gesien uitsteek by die bottel. Clara kat het geroep: "Snowy, meow, meow, Snowy." En toe, wat sien hulle? Snowy loer by die bottel uit. Die klein stoute kalant het in die bottel weggekruip. Die boeties en sissies en Clara was so bly om vir Snowy te sien. Fluit, fluit, my storie is uit. Het jy van die storie gehou? Hoekom? Vertel vir ouma. Kyk of jy vir mamma en pappa kan sê hoekom jy van die storie gehou het. Ouma het van die storie gehou want dit is oor al pragtige baba katjies. En as ons na die voorblad kyk, sien ons dit wys vir ons dit gaan oor katte, nê. En waar slaap katte? In 'n mandjie. En hulle hou daarvan om met bolle wol te speel. En watter geluid maak 'n kat? Meow. Sê saam met ouma: kat. Kat. Meow. En hoe sal 'n klein baba katjie maak? Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Onthou, ouma is baie lief vir julle. En dit is ouma Rietjie. Mwah.